Kom gou kombuis toe, sit jou oond vinnig aan. Jou mense is al honger, tannie Poppie verstaan. Sy wys jou kitsresepte, daar's geen tyd om te mors. Daar's nog geregte met ouma's boerewors. Vandag maak ek 'n heerlike ouma's boerewors pastei. En daarvoor het ons nodig natuurlik ouma's boerewors. Eerstens braai ons die ouma's boerewors bruin. Die geroosterde koriander gee hom daai unieke geur. Ek gaan nou die uie begin braai tot hulle deurskynend is, wat nie bruin is nie. En nou word die sampioene bygevoeg. Ek gooi nou 'n bietjie sout by en so 'n knippie gemaalde koriander vir daai lekker geur. En dan gaan ek die erwtjies byvoeg. So 2 eetlepels meel word nou bygestrooi. Dan word daar aftreksel ingegooi. 'n Mens rol altyd weg van jou af. Sny die kleintjies mooi af, maak hom gelyk. Die ouma's boerewors het nou lekker koud geword en nou gaan ons hom net so opgerol heel hou en hom binne in die bord insit. Dan gaan ons nou die vulsel vat en ons gaan dit lekker gooi binne in die pastei in. Volgende word die kasies bo-oor gestrooi, lekker rein. Dan gaan ek nou die eier vat en ek gaan die eier splits. Die eier is soos gom om die deksel vas te hou aan die onderste gedeelte van die pastei wat ons gemaak het. Dan gaan ons nou die deksel opsit. So, dan lyk hy so. Dan gaan ek 'n paar gaatjies in hom insteek net vir die lug om uit te kom. En dan gaan ek hom lekker smeer weer met eier. En dan maak ons net 'n ronde bolletjie aan die binnekant ingaan. En daar is ons pastei nou reg en reg vir die oond. 'n Heerlike ouma's boereworspastei. Ouma's boerewors. Bederf jou ouma tot die waarde van R30 000. Kompetisie details op Ouma's boereworspakkies by toonaangewende slaghuise en supermarkte. Besoek ons webwerf vir verdere besonderhede en reëls.